Kom ons kyk vinnig na mekaar. En dan wonder jy of die een wat langs jou is, 'n Christen is. As jy na die een langs jou kyk, kan jy sien dis 'n Christen? Of is dit nou maar wilde raaiskoot? Hoe weet jy iemand is 'n Christen? In 'n vorige boodskap het ek genoem dat hoewel algemene statistieke in Suid-Afrika beweer dat ongeveer 80% van die bevolking Christene is, is dit nie heeltemal waar nie. 'N sendinge instansie soos EE3 beweer dat daar slegs ongeveer 17% van die mense in die land werklik waar as Christene geïdentifiseer kan word. Van daardie 17% sê hulle dat net 1 of 2% of 3% lees die Bybel. Die res noem hulle self Christene. Maar die implikasie is dat 63% van die mense wat hulle self as Christene noem, nie Christene is nie. Dit is skrikwekkend en skokkend. 'N verdere implikasie is dat ons kyk na die totale landse bevolking, dan moet ons gaan sê, 83% van ons landse bevolking is eintlik heidende. Dit is mense wat geen verhouding met die lewende God deur Jesus Christus het nie. Ons het gesien dat mense wat hulself Christene noem, nie noodwendig Christene is nie. Hoe weet jy iemand is 'n Christen? Gesels gou met die persoon langs jou. Wat sou jy sê, hoe weet jy iemand is 'n Christen? Jy mag maar praat. Is daar iemand wat vir ons 'n antwoord wil gee? Hoe weet jy iemand is 'n Christen? Ek kyk na jou en dan weet ek sommer net of waaraan sien ek dit? Iemand wat 'n antwoord wil wag. Iemand sou optrede. Goed. Ek stem saam met daai. Nou, mens kan seker baie meer sê. Dit is maklik om te sê jy is 'n Christen. Enige iemand kan dit sê. Maar jou woorde is nie voldoende nie. Dit is baie maklik om vir mense 'n rad voor die oë te draai en te maak asof jy die wonderlikste Christen is, terwyl dit glad nie die waarheid is nie. Terwyl ek op universiteit was, het ek by 'n gemeente hier in Pretoria as pastorale hulp opgetree. Ek en Rosa het iemand van Sanlam gekry om ons te kom besoek om 'n lewenspolisse vir ons te skryf. En die persoon was die skriba in die gemeente se man gewees. En ons het lekker gesels en hy twee vet polisse geskryf. Ek dink goeie kommissie en hy is baie opgewonde, maar teen die einde van die gesprek toe swaai die gesprek na Christenskap. En hoe wonderlik dit is om vir die Here te kan lewe. En hy begin vir my en Rosa vertel dat dit is sy gewoonte, sy gebruik as 'n Christen, dat hy nooit van 'n huis weggaan sonder dat hy aan die einde van die gesprek met die mense oor Jesus Christus en hulle persoonlike verhouding met hom gesels het nie. En ek en Rosa was nogal baie beïndruk gewees. Is dit nie wonderlik nie, hierdie Sanlam agent wat by elke huis wat hy kom die geleentheid gebruik om die verlossing in Jesus met mense te bespreek. Maar op 'n dag toe sien ek dat die een dominee is redelik bekommerd. En ek vra vir hom, is daar fout, is daar 'n probleem? Hy sê vir my, ja.
maar ek kan nie nou vir jou sê nie. So rukkie later bedink hy homself, en hy deel die situasie met my. Hy sê vir my, ek gaan maar vir jou sê, want jy gaan binnenkort elk geval uitvind. Ons sukkel nou al baie lank, om ons gemeente se fondse te laat klop. Da's net nooit genoeg geld nie, en hoe meer funksies ons hou om geld by mekaar te maak, kry ons dit nie, net nie reg om uit die skuld uit te kom nie. En ons kan nie verstaan waarom die gemeentefondse net nooit wil bykom nie. Daar moet ons, ek en die ander dominee, ondersoek ingestel. En ons het so pas uitgevind dat die Skriba en Amanda die afgelope 3 jaar so iets oor die 350.000 rand van die kerk se geld gesteel het. In eie sak gesteek het. Dit is skokkend. Net 'n paar dae tevore het daai man vir my vertel wat 'n wonderlike Christen is hy en sy vrou en hoe dat hulle die evangelie van Jesus met mense deel oral waar hulle kom. En ons was beïndruk gewees. Hierdie nuus wat die dominee met my gedeel het, was vir my skokkende nuus gewees. Alles wat daai man vir my vertel het, was leuns. Hy het stories opgemaak, wetende dat hy 'n dief is en besig is om die kerk se geld te dip. Sy mooie stories het niks beteken nie. Eintlik is dit tot oneer van die Here. As iemand aanspraak maak daarop, ek het 'n verhouding met die Here en jy kom en jy lieg daaroor, dan lieg jy vir God, nie net vir die mense nie. Ek dink aan Ananias en Safira in Handelinge, wat gekom het en gesê, ja, ons het 'n groot bedrag vir die kerk gegee, alles wat ons kon, wat 'n leen was. En God het hulle met die dood gestraf. Ons moet besef, as ons oor godsdienst en geloof praat, en ek praat nie die waarheid nie, dan lieg ek vir God ook. En dis 'n aanduiding dat jy nie respek het in jou lewe vir die Here nie. So ek het oor die jare al baie te doen gehad met mense wat kom en vir my sê, ek is 'n Christen, en dan belieg en bedrieg daai ou jou vreeslik. Laat die mens amper begin het om versigtig te wees, as iemand vir jou sê, ek is 'n Christen. Jou lewe moet dit wys. Jou lewe is bewys daarvan of jou verhouding met die Here eg is, en of dit vals is, en is maklik om te lieg. Wat sien ander mense as hulle na jou kyk? Jou dade en jou optrede praat dikwels baie harder as jou eie woorde. Dis jou dade wat gaan bewys en ander oortuig dat jou verhouding met die Here eg en opreg is. So wat sien ander mense as hulle na jou kyk? Sien hulle iemand wat die Here lief het, wat uit sy of haar pad gaan om vir die Here te dien en te eer, wat bereid is om op te offer ter wille van ander mense? Of sien hulle iemand wat baie hemerig is, ongeskik is, selfsugtig, iemand wat ander belieg en beledig en bedrieg? Ek het al baie mense tegekom wat mense in diens neem, en dan net as die tyd is dat die ou sy salaris moet kry, dan jag hy hem weg. Sê nee, jy het vir my slegte werk gedoen, ek gaan jou nie betaal nie. En dan voel die ou wat nou nie betaal nie, voel nou baie in sy noppies met homself, want hy het 'n klomp geld gespaar. Ek het vir een so 'n persoon gesê, ek kan dit nie goed praat en goed keer nie. Jy moet met die Here reg maak, as jy so met ander mense omgaan. Jy gebruik hulle dienste en dan soek jy verskoning om hulle nie te betaal nie. En jy neem hulle in diens wetende, dat jy hulle nie gaan betaal nie, want dit is jou manier. Maar iewers te gaan jy vir die Here staan en rekenskap gee. Ek wil vir een nog belangrike vraag vra. Wat sien God, as hy na jou kyk? God sien alles. Hy weet alles.
Hy ken jou diepste geheime, dit wat jy in stilte eensaam, eenkant alleen doen, of dalk saam met iemand anderste. Maar God weet dit. Ons kan niks vir hom wegsteek nie. Hy ken selfs ons gedagtes. Hy weet wat ons in die toekoms gaan doen. Daar is niks vir die almagtige God verborgen nie. En of ons dit nou wil weet of nie wil weet nie, of ons dit glo of nie glo nie, maar elkeen van ons gaan eendag voor God staan, individueel. En hy gaan vir jou vra, wat het jy met jou lewe gemaak? En baie van ons gaan dalk nie 'n goeie antwoord hê nie. Veronderstel, jy staan daar voor God en hy vra vir jou hierdie vraag. Waarom moet ek jou in my hemel toelaat? Kom ons gesels met mekaar, wat sou jy antwoord? Gesels gaan met die mense langs jou. Wat dink jy sal 'n goeie antwoord wees? As jy vir God moet sê, waarom moet ek jou in my hemel toelaat? Wat sal jy vir God sê? Jy wil iemand terugvoer gee. Genade. Dankie Maarte. Genade beteken, ek kan dit nie verdien. Genade is 'n geskenk van God, want Jesus Christus het sy lewe aan die kruis vir ons afgelê. En God gee dit vir elkeen wat dit wil hê, maar ek moet dit vat en dit myne maak. Baie mense kom met wat hulle dink goeie antwoorde is, wat nie altyd goeie antwoorde is nie. Weet jy, dis interessant, maar ons begrawe basis net goeie mense. By begrafenis wil almal altyd vertel wat 'n wonderlike mens dit is wat nou weg is. Dis net so af en toe dat iemand vir my sê, dit was nou regtig 'n slegte mens. Een onplezierige mens gewees. Iemand wat skoor gesoek het, wat humerig was, wat met allemaal beklei het, wat niemand kom het om of haar oor die weg gekom het nie. Mense wat selfsugtig was, wie sy leven om net om hulle self gedraai het. Mense wat nie omgegee het van ander mense nie, wat nie omgegee het om mense seer te maak of te na te kom nie, solank as wat hulle geld by mekaar maak en rykdom versamel. Een antwoord wat baie mense gee op die vraag, hoekom moet jy in die hemel kom? Maar Here, ek is 'n goeie mens. Ek het nie regtig 'n slegte lewe gelewe nie. Ek het my bes gedoen. Ek het hard probeer. Ek het baie vir die kerk opgeoffer. Ek het baie geld vir die kerk gegee. Nee, ons kan nie God se liefde en genade met geld koop nie. Ons kan nie sy vergifnis so kry nie. Ons lees in Handelinge 8, dat Petrus en Johannes is besig om die evangelie met mense te deel, en daar vind wonderwerke plaas, en mense kom tot bekering en ontvang die Heilige Gees, en dan is daar iemand met die naam Simon die Tovenaar, wat het sien en hy is verstom oor die krag wat van hierdie twee manne uitgaan, natuurlik die krag van die Heilige Gees, en hy bied hulle geld aan, om hierdie gawe ook te kan koop. En wat sê Petrus vir hom? Gaan na die verderf, gaan na die hel met jou geld en al. Dink jy, jy kan die gawe van God met geld koop, en hierdie werk is daar vir jou geen plek nie, want jou gesindheid teenoor God is nie reg nie. Bekeer jou van jou dwaling en bid tot die Here. Miskien sal hy jou hierdie gesindheid van jou hart vergewe. Ek sien jy is deur afguns vergiftig en deur die sonde verstrik. Wat 'n skokkende antwoord om te hoor. Maar slegte nuus. Ons beste pogings en prestasies is selfs nie eers al ons geld is voldoende om vir ons plek in die hemel te laat bekom nie.
Mense maak die fout om te dink dat 'n goeie lewe, opofferings, lyding, harde werk, kan vir ons die ewige lewe besorg. En talle mense, glo mense, dat jy deur goed te werk en goed te lewe, eendag in die hemel kan kom. Maar dit is nie waar nie. Ons kan nie met eie prestasies en opoffering vir ons 'n plek in die hemel bewerkstellig en verdien nie. Die Bybel sê ons skiet tekort aan God se standaarde en wil. In Romeine 3 vers 10 tot 12 lees ons, daar is nie een wat regverdig is nie, selfs nie een nie. Daar is nie een wat verstandig is nie. Daar's nie een wat na die wil van God vra nie. Almal het afgedwaal, almal het ontaard. Daar is nie een wat goed doen nie, selfs nie een nie. En dan kom die Bybel en sê vir ons die gevolge van sonde. Almal het gesondig en het nie deel aan die heerlikheid van God nie. Die loon wat die sonde gee is die dood. Wat beteken dit? Jy, ek, almal van ons is outomaties op pad na die hel, nie na die hemel nie, want ons is sondaars. En geen sondaar kan in die hemel kom nie. God gaan dit nie toelaat nie, want hy is heilig en hy duld nie sonde by hom nie. Slegte nuus. Dis makliker om in die hel te beland as om in die hemel te kom. Hoeso? Jy hoef net niks te doen nie. Leef jou lewe soos wat jy lus het. Geniet jou lewe. Wees gemaklik. En jy is op pad hel toe, want almal is sondaars. As sondaar, is jy automaties op pad na die hel. Nog slegte nuus. Dis nie so maklik om in die hemel te kom nie. Ons het 'n voorbeeld van 'n ryk jong man. Jesus sê vir hom, maar jy ken die 10 gebooie. En die ou sê, ja, ek het dit alles gedoen. Jesus sê, maar nog een ding kort jy koop. Ga verkoop alles wat jy het en gee die geld vir die armes en kom dan en volg my. En die ou betroef daar weggeloop, want nee, ek sien nie kans nie, my besittings is vir my te belangrik. Ek kan nie dit weggee nie. Jesus sê, ek stel dit nog sterker. Dit is makliker vir 'n kameel om deur die oog van 'n naald te kom, as vir 'n ryke om in die koninkryk van God te kom. Jesus het gesê, as jy nie bereid is om alles op te offer in my wat Jesus Christus is eerste te stel nie, dan gaan jy nie in die hemel kom nie. Ons het geen prestasies waarop ons kan roem nie. Jesus sê, nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal in die koninkryk van die hemel ingaan nie, maar net hy wat die wil doen van my Vader, wat in die hemel is. Nou, waarna verwys die wil van die Vader, as ons hier die tekst lees? Vers 23 verduidelik Jesus dit. Dan sal ek openlik vir hulle sê, ek het julle nooit geken nie, gaan weg van my af, julle wat die wet van God oortree. Wat is die wil van God? Die wet van God. Wat is die wet van God? God se 10 gebooie. As jy nie binne die wil van die Here lewe nie, dan gaan Jesus sê, ek het jou nooit geken nie. Dis maklik om vir iemand te vra, ken jy Jesus? En almal van ons sê, ja, ek ken vir Jesus, want ek weet van hom. Maar die ander kant van die vraag is, as Jesus sê, ek het julle nooit geken nie, is, ken Jesus vir jou? Het jy al ooit vir Jesus in jou lewe ingenooi? 'N absolute oorgawe gemaak, onvoorwaardelik om te sê, hier is ek, Here, ek staan my lewe af, ek gee dit vir u, is nie meer myne nie. Nou wil ek binne u wil lewe.
En wat is die wil van God? Jesus het die 10 gebooie so opgesom. Die eerste is, luister Israel, die Here ons God is die enigste Here. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand en met al jou krag. Die tweede is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Geen ander gebod is groter as die twee nie. Dit is ontsettend belangrik dat ons begin om voluit vir die Here te lewe. Jesus moedig in Lukas 13 vers 24 mense aan. Span al julle kragte in om by die smal deur in te gaan. Baie verseker ek julle sal probeer om in te gaan. Maar sal dit nie regkry nie. As ons nie al ons kragte inspan om voluit vir die Here te lewe nie, dan kan ons eendag op die verkeerde eindbestemming beland. En dan kan ek vir niemand kwaad wees, behalwe vir myself nie. Hoeveel sondae het ons nie in die kerk gehoor, wat die Here van ons vra nie. Ons het 'n Bybel om te lees, maar ons doen dit nie. Ons doen ook nie wat in die Bybel staan nie. Deesdae wil mense sekere dele uit die Bybel uitkrap en sê, maar dis nie van toepassing op my nie, en dat is nie van toepassing op my nie. Nee, ons moet voluit vir die Here lewe soos wat hy dit sê, of ons is op 'n verkeerde pad. En dan gaan ons dit nie regkry om by die smal deur in te kom nie. Kom ons lees Handelinge 2 vers 37 tot 39. Op Pinksterdag het Petrus met die mense gepraat en hulle het hulle eie verlorenheid besef dat ons die Here nodig het. En ek gaan eendag daar voor God staan met leë hande en hy gaan my wegwys. Jy is nie goed genoeg om in die hemel in te kom nie. Hulle het vir Petrus gevra, wat moet ons doen, broers? Toe antwoord Petrus hulle, bekeer julle, en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus, en God sal julle sondes vergewe, en julle sal die Heilige Gees as gawe ontvang. Wat God beloof het, is vir julle, en vir julle kinders, en vir almal wat daar ver is, vir almal wat die Here ons God na hom toe sal roep. Kom ons ontleed Petrus se antwoord aan die mense, sal vra, maar wat moet ons doen, broers? Hy noem 4 dinge wat gaan gebeur, 2 daarvan is wat ons doen, en 2 daarvan is wat God doen. Die eerste een is bekering. Dis die beginpunt of die wegspringpunt van my verhouding en my lewe met God. Om te besef dat ek 'n sondaar is, dat ek sonder Jesus verlore is, dat ek hom nodig het. Bekeer julle beteken, neem 'n bewustelike besluit om jou sonde voor God te erken en te bely en daarmee te breek. Met ander woorde, noem dit vir God, Here, ek lieg. Here, ek steel. Here, ek begeer. Gaan vat daai lys in die 10 gebooie en gaan daardeur en sê vir die Here elke ding. As baie dinge wat ons beskou as nie verkeerd nie, maar dis nie reg nie. Ek hoor van 'n pa wat met sy kind ras omdat die kind in die moeilikheid by die skool beland het omdat hy 'n pen van sy maatjie gevat het. Sê pa vir hom, maar jy moes net vir my gesê het, dan sou ek vir jou pen van my werk afgebring het. Maak dit op. Jy vat iets wat nie joune is nie, dit is steel. Maar ons sien dit nie so nie. Ek dink almal van ons is skuldig daar. Ek moet my sonde vir die Here noem en dit op sy sit en breek daarmee. As ek besef wat die prys is wat Jesus Christus vir my betaal het, dan gaan ek nie doelbewus aangaan om te sonde nie. Want die Bybel sê, Hebreërs,
Ons kap opnuut spykers in die kruis van Jesus in. As ons aanhou met sonde, nadat ons gehoor het wat die regte ding is om te doen. Weet die bekering het 'n impak op sowel my verlede as op my toekoms. Hoe kan dit 'n impak hê op my verlede, want dit is verby, ek kan niks daan verander nie. Ja, maar God kan dit verander. Hy skryf al die lelike dinge van die verlede af, of jy nou mense vermoor het, of wat ook al gedoen het. God skryf dit af, want Jesus het die prys daarvoor betaal. So my verlede verander, en as God na my kyk, dan sien hy iemand met 'n skoon blaadjie. My toekoms gaan verander. Ek het 'n vaste bestemming voor my by God in die hemel. En omdat ek 'n kind van God is, gaan ek anders begin lewe. Gaan ek anders te begin dink, gaan ek anders begin doen, gaan ek die liefde van Jesus begin deel. Ek kan dit nie net vir myself hou nie. Bekering is vir my 'n nuwe begin waar God my nie meer as 'n sondaar sien nie, waar God my nie meer as 'n sondaar wat verlore is behandel nie, maar my as sy kind aanvaar. Bekering maak vir ons die pad na die hemel oop. Romeine 12, nou doen ek 'n beroep op julle broers, op grond van die groot ontferming van God. Gee julle self aan God as lewende en heilige offers wat vir hom aanneemlik is. Dis die wesenlike, dis die kern van die godsdienst wat julle moet beoefen. 'N persoonlike, volledige, volkome oorgawe aan God. Julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie. Maar laat God jou verander deur jou denke te vernuwe. Dan sal julle kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. Dit beteken dat ek my volle lewe, my liggaam, my siel, my gees, my loopbaan, my familie, my besittings, alles aan Jesus Christus oorgee. En ek het ook my sonde, en my tekortkominge, en my morbiedheid, en my negativiteit, en alles wat sleg is in my lewe aan hom oorgegee. En voortaan wil ek nie meer vir myself lewe nie, maar vir die Here, vir God. En wil ek sy wil eerste stel in my lewe in alle opsigte, om voluit, in afhanklikheid, in gehoorsaamheid, aan hom te kan lewe. En as ander na my kyk, dan moet hulle my lewe kan sien, moet hulle in jou lewe kan sien, dat jy 'n nuwe mens is, jy het verander. Die feit dat jy jouself volledig aan Jesus oorgegee het, beteken dat hy die straf vir jou sonde op hom geneem het. Hy het betaal. En daarom vergewe God jou. Die Bybel sê vir my, Jesus het reeds alles gedoen wat nodig is, dat ons in die hemel kan kom. Jy het nie nodig om spesiale opofferings en moeite te doen nie. Is net daar die absolute oorgawe aan die Here. God gee vir jou persent, ek moet my hande uitsteek en dit vat en dit myne maak. God gee dit as 'n gratis geskenk. En nou moet ons dit nie geringskat nie. Daar die geskenk was die lewe van Jesus Christus aan die kruis. Die akligste, pynlikste dood wat enig iemand kan deurgaan. Dit het Jesus gedoen om vir my en vir jou vry te maak, want daar's geen ander manier vir ons om in die hemel by God te kom as deur Jesus nie. Die tweede ding wat Petrus gesê het, laat julle doop. Laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus. Ek dink nie ons verstaan aldag die volle betekenis van die doop nie. Die doop is 'n simbool van Jesus se bloed wat my skoon was van sonde. Maar dis baie meer as dit ook. Die feit dat ons onsself aanbied of ons babbetjies aanbied om gedoop te word, impliseer 'n volledige oorgawe aan God. Here, hierso ons gee vir u onsself as 'n offer,
ek gee my kind aan u as 'n offer. Dis nie meer my kind nie, dis u kind. En God gaan 'n verbond met ons aan, 'n verbond is 'n ooreenkoms wat onverbreeklik is, slegs deur die dood. Dit is nie soos 'n kontrak waar ek 'n kar koop en sien, my geld gaan nie bykom om paaiemente te dek nie, en dan kanselleer ek die kontrak. 'N verbond eindig net deur die dood. En toe God met Abraham die verbond gesluit het, het God alleen tussen die karkasdele deur beweeg om daardeur te sê, ek wat God is, stel my bestaan op die spel. Ek sal hierdie ooreenkoms dat ek jou God sal wees, vir jou sal seën, vir jou sal beskerm, sal ek nooit breek nie. God het nie van Abraham verwag om tussen daardie karkasdele deur te gaan nie, want hy het geweet ons as mense is feilbaar. Die eerste slag wat Abraham sou 'n fout maak, 'n sondetjie doen of wat nou in ons oë 'n klein sonde of 'n groot sonde is, maak nie saak nie, sou God hom moes uitwis. En daarom noem ons dit 'n verbond van genade. Abraham kon dit nie verdien nie, en ons kan dit nie verdien nie. Maar as ek gedoop word met water in die naam van die Vader en Seun en Heilige Gees, dan sit God op my sy merk. En daardie merk is vir ewig daar, al kan ons as mense dit nie sien nie, maar God sien dit en hy weet dit. Jy is my kind vir nou en vir ewig. So van ons kant af aanvaar ons God se heerskappy en gesag oor ons lewe en onderwerp ons onsself vrywillig daaraan. Ons is bereid om voluit vir die Here te lewe en as die Here na my kom en sê Johan, doen vir my dit of doen vir my dat, dan gaan ek nie sê, nee Here, ek is te besig, of ek het nie tyd nie, of ek wil nie. Ja Here, hier is ek, gebruik vir my. Gehoorsaamheid en getrouheid aan God, sy woord, sy wil, loop uit op die ewige lewe. Christus het ons losgekoop van die vloek wat die wet meebring, deur in ons plek 'n vervloekte te word. Daar staan naamlik geskrywe, vervloek is elkeen wat aan hout opgehang is. En dit het Jesus vir jou gedoen. Julle weet toch dat julle nie met verganklike middele so silwer of goud losgekoop is, uit julle oorgeërfde, sinlose bestaan nie, dit is 'n bestaan sonder die Here. Inteendeel, julle is losgekoop met die kosbare bloed van Jesus Christus, die lam wat vlekloos en sonder liggaamsgebrek is. Dan kom ons by die goede dinge wat God dan doen. Vergifnis. En God sal julle sonde vergewe. Dis 'n genade daad van God. Nie omdat ek oulik is of goed is of slim is of mooi is of wat ook al nie. Hy gee dit vir jou as daardie gratis persent wat vir hom baie, baie duur gekos het. En ons moet hier die waarde van hierdie persent insien. As ons Johannes 3 vers 16 en 17 opsom, dan sien ons Jesus het nie gekom om te veroordeel nie, maar om te soek en te red, is Johannes 3 vers 17. Jesus het gekom om God se liefde vir ons te wys en te bewys. Hy het gekom om ons sonde op hom te neem en die straf wat my toekom, wat jou toekom, om daarvoor te betaal met sy lewe. Daarom, en daarom alleen sal God ons vryspreek, want Jesus het die losprys betaal. En elkeen wat Jesus as verlosser aanneem en jou lewe aan hom oorgee, sal nie verlore gaan nie, maar die ewige lewe kry. Wanneer kry jy vergifnis in die ewige lewe? Daardie oomblik wat jy vir Jesus sê, Jesus kom in my lewe in as my verlosser. In 1 Johannes 5 vers 13 skryf Johannes, hierdie brief skryf ek vir julle, sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het. Julle wat in die Seun van God glo. As jy getwyfel het, hou op om te twyfel. God gaan nie die ewige lewe gee en dit sommer weer wegvat nie. As jy weet, Jesus is my verlosser, dan het jy die ewige lewe. Dan het jy vryspraak. Wat 'n voorreg. Kom ons doen so 'n oomblik stil gebed waarin jy vir die Here vra en bely
Here, ek is 'n sondaar. Vergewe my. Was my met die bloed van Jesus dat ek skoon en rein is. Kom ons so 'n oomblik van stil gebed. Die vierde ding wat Petrus noem, dit is, julle sal die Heilige Gees as gawe ontvang. Na met jou bekering en wedergeboorte, word die Heilige Gees deel van jou lewe. Hy kom neem sy intrek in jou lewe. Hy kom woon en werk in ons. Hy oortuig ons daarvan dat ons kinders van God is. Hy werk in ons om ons lewe en ons gesindheid en ons geaardheid te verander. Hy bring die eienskappe van Jesus Christus in ons na vore. Ons noem dit die vrug van die Heilige Gees, waarvan ons in Galasiërs 5 vers 22 tot 25 lees. En hy vul ons met krag, wat ons in staat stel om voortaan 'n lewe tot God se eer, 'n lewe van oorwinning te kan lewe. Hy gee aan elkeen van ons gawes, wat ons kan God se diens kan gebruik, of vir mekaar toe te rus, en mekaar in die geloof op te bou. Julle, elkeen van julle is inderdaad uit genade gered, deur geloof. Elkeen wat jou lewe aan Jesus oorgegee het. Hierdie redding kom nie uit julle self nie, dis 'n gawe van God. Dit kom nie deur julle eie verdienste nie. En daarom het niemand enige rede om op homself trots te wees nie. Hoe wys ons dankbaarheid vir ons verlossing, wat vir Jesus sy lewe gekos het? Bloot deur onsself te volle tot sy diens beskikking te stel om deur hom te gebruik te word. En daarom skryf Paulus, die God het ons gemaak wat ons nou is. En Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. God het 'n plan en 'n doel met jou lewe. En jy self besluit of jy bereid is om gehoorsaam te wees aan daai plan en doel. Ons kyk net na hoe gelowiges se lewe verander het, nadat hulle Jesus aanvaar het as verlosser en saligmaker. Die apostels het baie wonders en tekens gedoen, dat het almal met diep ontzag vervul. God kan in jou en deur jou ook werk op kragtige wyse. Moenie God se krag en genade in jou lewe onderskat nie, maar dit hang ook af van hoe intiem, hoe intens jou verhouding met die Here is. Al die gelowiges was eensgesind. Dit beteken ons stem saam, ons werk saam, ons doen saam. Ons beklei nie, ons sit nie elkeen op sy eie mishoopie of eilandjie nie en kyk wat is die beste vir my nie. In die Bybel lees ons dat Paulus partykeer Christene moes aanspreek omdat hulle beklei met mekaar, hulle buite verskeer mekaar. Nee, eensgesindheid is die teken van geestelike volwassenheid. Dan ons beklei nie meer nie. Ek kyk nie meer net wat is goed vir my en wat wil ek hê nie. Ek probeer nie my wil op ander afdwing nie. Ons kyk wat is goed vir almal en tot eer van die Here. En dan het hulle alles met mekaar gedeel, hulle het hulle grond en besittings verkoop en geld aan almal uitgedeel volgens elkeen se behoefte. So mense het uitgekyk waar staan nood en gehelp waar hulle kon, soveel as moontlik. Hulle het nie omgegee om op te offer nie. Hulle het almal elke dag getrou by die tempel by mekaar gekom. Die samekoms van die gelowiges was vir hulle geweldig belangrik, want hulle het mekaar ondersteun, vir mekaar gebid, vir mekaar in die Here opgetraaf, vir mekaar opgebou en versterk en bemoedig. Ons leer by mekaar. Maar as ons heeltyd uit mekaar spat en mekaar nooit sien nie, dan kan ons nie by mekaar leer en mekaar toerus nie. Hulle het van huis tot huis die gemeenskaplike maaltyd gehou. Hulle kos met blydskap en in alle eenvoud geëet. So hulle het saam gekuier, saam geëet, saam gedeel. Maar die gemeenskaplike maaltyd is meer as net 'n blote ete. Dit verwys ook na die sakrament van die nagmaal. Hulle het saam die nagmaal gebruik byna daagliks. Nie net 4 keer of 6 keer 'n jaar nie.
Maar elke slag wat ons saamgekom het, het hulle gevier. Ons het deel aan Jesus Christus. Hulle het God geprys. Deur dit wat hulle gesê het, deur dit wat hulle gedoen het. Dit was vir hulle baie belangrik, dat God die eerste plek in hulle lewe en optrede kry. En hulle blydskap en hulle opgewondenheid was groot gewees. Dit was riviere wat uit hulle uitgevloei het van dankbaarheid. Hulle moes dit met God deel. Hulle moes dit met mekaar deel. Hulle moes dit met die wêreld deel. Hulle kon dit nie vir hulle self hou nie, hierdie blydskap oor my verlossing in Jesus Christus. Dit was soos 'n magneet wat ystervysels aantrek. En daardie invloed het sigbaar geword in die wêreld. Die hele volk was hulle goedgesind. En God het gereageer op hulle geloof, op hulle getuienis. En die Here het elke dag mense wat gered word by die gemeente gevoeg. En die gemeente het gegroei. Ons sit partykeer met krimpende gemeentes. Want ons is nie die magnete wat mense aantrek nie. Jesus het gesê, laat julle lig so voor die mense skyn, dat hulle goeie werke kan sien en julle Vader wat in hemel is, verheerlik. Wanneer laas was jy die rede of die aanleiding daartoe, dat iemand God verheerlik het? Dink 'n bietjie. Tjo, nou weet ek nie. Kan nie dink aan 'n voorval nie. Wanneer laas was jy die aanleiding daartoe, dat iemand God dankie gesê het vir jou lewe, vir wat jy beteken, wat die verskil jy in hulle lewe maak? Maak jy verskil? Is jy een lig vir die wêreld? Gee jy aanleiding dat God ander vir God dankie sê, dat hulle vir Jesus beter leer ken, dat hulle die behoefte ontwikkel om, soos jy ook vir Jesus as verlosser te hê, Ons is nie besig om die Here te eer altyd nie. Wat sien ander as hulle na jou kyk? Is jy iemand met geen lig nie? Is jy iemand met so 'n dowwe liggie dat jy dit amper nie kan sien? Is jy iemand wie se batterytjie langs die pad pap geword het omdat jy nie genoeg tyd met God deurbring nie? Of as jy iemand met die helder skerp lig, dat almal dit kan sien. Ons moet onthou, ons is nie besig om aandag op onsself te probeer vestig van hoe oulik en wonderlik jy is nie. Ons is hier om die vinger na God te wys. Kyk op na God, hy is liefdevol, hy is genadig. En ek is maar 'n instrument in sy hand. En ek wil sy liefde en genade met jou deel. Ek wil hê jy moet dieselfde voorregte as ek ervaar. En belewe. En dis hoe dat ons een lig vir die wêreld kan wees. Ons is op pad na eindpaal. Volhard tot die einde. Daar wag een oorwinnaarskroon vir elkeen wat die wedloop van die lewe met geloof en volharding en tyd hardloop. Dis die lewe by God. Dis om in die hemel saam met God te kan wees in ewigheid. Dit wag op elkeen. Van wie Jesus Christus die verlosser en saligmaker is. Broer en suster, mag die Here jou toerus en seën en sterk maak om in moeilike tye, moeilike omstandighede voluit vir die Here te lewe sonder om moedeloos te raak, sonder om handdoek in te gooi, sonder om met 'n pap batterytjie te lewe, omdat jy nie voldoende tyd met die Here deurbring nie. Mag jy die vreugde van Christenskap en van kind wees van God begin ervaar en belewe elke dag. Dan sal ons 'n lewe van dankbaarheid lewe. En hoe wys ek my dankbaarheid? Deur myself toe te wy aan die Here en te sê, Here, hier is ek, gebruik vir my.